Nadat goud in 1886 aan die Witwatersrand ontdek is, het al hoe meer vreemdelingen, hoofdzakelijk uit Brittannië en Johannesburg, begin saamdrom. Ik vertrouw die ding glad niet. Hier die uitlanders, ik weet niet. Hulle is een vreemde spullen. Hulle zal nooit met ons boerenmense assimileren. Ons is een onafhankelijke republiek hier en hierdie klomp gaan nog een gevaar word vir die eerste republiek van ons. Maar ek denk toch niet ons gewone Transvaalers moet ons te veel daar oorkwel nie. Die president hou die klomp goed op. Dat is ook waar, ja. Kijk, ander dag wanneer nog het die president mos in die toespraak gesê. Hy beskou dit as sy belangrikste taak om die vryheid wat ons land in 81 gekry het te bewaar. Maar die moeilijkheid is dit, rechter Jarrison. Hierdie baie vreemde mense hier ander kant aan die rand. Hulle vra nou al hoe lang al hoe meer politieke rechte, stemrecht, die soort ding. Ek is bewus daarvan, president. Gedag jy sou wees, rechter Jarrison. En daar sê jy seker ook weet dat ek hulle dit nie kan gee nie, want hulle word te veel, te veel. As hulle die stemrecht sou hê, kan hulle een van die dae vir ons heeltemal uitstem by die stembus, so baie word hulle. En dan is die beheer van ons land weer in die hande van die vreemdes. Juist, rechter Jarrison. Dan is ons land weer in die hande van vreemdes. Dan het Rhodes van die kolonie vir ons. Dan sal ons nie meer apart kan voortbestaan as ons eigen republiek nie. Ja, daarom is dit my beleid, Jarrison. Om slechts beperkte rechte aan die vreemdelinge te verleen. Maar die dinge weet jy. Jy door ander dinge kom praat, seker. Ja, president. Ander dinge, maar ook nie ander dinge nie. Is maar nog hierdie beperkte rechte. Wat zeg hulle? Hulle protesteer baie hard. En die courant van hulle die skrou natuurlijk die hardste. Dis daar, ja. Maar nie net die courant nie, die mynmagnate ook. Hulle dink natuurlijk die goudmynnywerheid sal baie daarby baat as die regering tot een val gebring kan word. En dan is daar die eerste minister van die Kaapkolonie. Meneer Rhodes, ja. Mr. Rhodes, ja. Wil die ganse suidelike Afrika inpalm. Ons staan in die middel van hierdie verkeerde pad van hulle. Die imperialiste en die kapitaliste het nou saamgespan teen ons, Jarrison. Hulle weet ons Afrikaners is nie te vinde vir sulke dinge nie. Die John Rhodes, die man hou nie baie van my nie. Dis omdat president vir hom die symbool is van die Afrikaners afsydigheid oor hierdie strewe vir hulle. Hoekom is het altyd so? Hoekom wil die wêreld ons nie ons pad laat gaan nie? Maar Jarrison, die ergste lê voor. Ek begryp nie, president. Weet jy vir wie die Engelse regering nou hulle minister van kolonies gemaak? Joseph Chamberlain. Ja, en hy het nou die leiding oorgeneem van die Britse beleid in Suid-Afrika. Chamberlain? Ja. Ja, het is die bittere nuus wat ek ontvang het, Jarrison. Is al van verlede jaar af, van 94 af, wat Rhodes omgaan met die gedachte om my bewind hierom ver te gooi. Nou het hy een baie sterk bondgenoot gekry in Chamberlain. Baie sterk bondgenoot. December 1895. Nabij Mafeking in Brits Bechuanaland, vlak bij die Transvaalse grens. De militaire macht staan saamgetrek onder leiding van Dr. Jameson. 600 berede manskappe en een klomp snelvuurkanonnen. En die officier stent as die geselskap vrolijk. Die vrolijkheid was niet gerechtvaardig nie. Per slot van zaken, Jameson met zijn mannen was daar met een oneerlijke doel. Hulle het geen recht in die wereld gehad om Transvaal te mag inval nie. Dit was niks anders as 'n vrybuiters onderneming nie. Nee wat, meneer, nee wat. Dis die maklikste ding in die wereld. Ons vriende in Johannesburg sit oorgehaal. Kyk, hulle sal daar in opstand kom en dan stap ons in en neem oor.
Alles is gereeld, alles. Maar hoe kan hulle in opstand kom sonder wapens, Dr. Jameson? Wapens, sê jy. Wapens het hulle volop, Willoughby. Daarvoor het meneer Rhodes ook gesorg. Hy het 'n hele paar duisend gebeure met ammunisie daar laat insmokkel. Die leiers daar staan bekend as die Reform Committee. Hulle is Lionel Phillips, John Hammond, Charles Leonard, George Ferrer en meneer Rhodes se broer, kolonel Frank Rhodes. Die manne sal sorg dat dinge reg verloop in Johannesburg. En ons wag net tot hulle nou daar in opstand kom en weg is ons om hulle te gaan help. Hulle is mocht ons vriende nie waar nie. En u sê meneer Chamberlain en die Britse regering weet alles hiervan. Mure het oor. Kom ons sê kantig, meneer Chamberlain is salig onbewus van alles. En ons hier, ons is onskuldige bloeikies. Ons is mos hier saamgetrek as 'n polisiemag. Agter die presidentswoning dwaal oom Paul onder die namerige koelte van die priëel. Knipmes aan die hand, ondersoek hy die druiwetrosse, voel hy die gewig met die hand. Versigtig en deskundig sny hy tros af en hou dit in die lig. 'N Jong soldaat van die Republiek kom flink op aandag. En toe, Gerber, hoe trek jy dan so achterhoor of iets jou op die stuitjie gebyt het? 'N boodskap, president. Oh, jy sê, dis 'n boodskap wat jou gebyt het. Nee, president. Denk jy, jy kan jou ring lang genoeg ontspan om 'n korrel te proe? Ek is op diens, president. Nou maar goed, Gerber. Dis 'n bevel. Proe lekker as die druiwe van jaar. Goed, president. En toe? Smaak het vir jou. Lekker, president. Die druiwe by Rustenburg is lekkerder as die. Kry nog 'n korrel, Gerber. Dankie, president. En van waar is jou mense? Mariko, president. Laat skryf hulle. Goed gereen daar. Goed gereen daar, president. En waar vir boodskap is die waarvan jy praat, Gerber? Generaal Joubert om u te spreek, president. En hy sê hy is jammer dat hy die tyd van die dag hier herinner. Joubert, ne? As het mos nie een boodskap nie, dan is het mos een kuier. Ja, president. Zij moet zomaar hierna toe kom, Gerber. Lekker koel cool hier in die priëel. Goed, president. Ben rechtop op aandag. Ons word al amper net so fancy soos die klomp daar by Buckingham Paleis. Naam, president. Naand ook, Pieter. Kom, sit sommer hier op die tuinbankie, man. Lekker koel hier. Dankie, president. Waarom gewees vandag? In Johannesburg seker ook maar, hè, Pieter? Ja, president. Dinge broei daar. Jy sê die spul sit nog steeds met gedagtes van opstand. Die hele spul met die reformkomitee aan die spits. Ja, president. En wanneer nogal? Hulle beplan die opstand vir 28 December, president. Ons moet hulle keer, president, hulle voor die tyd ontwapen of iets. Die wapens van hulle, seker weer John Rhodes' dinge. Hy het gesorg, ja, president. Wat gaan ons doen, president? Doen? Ja, president. Die burgers weet van hulle. Hulle is oorgehaal. Laat nie gras onder hulle voete groei nie. Jy weet nog meer as ek, ons burgers is reg vir enige ding. Maar ek praat van die houding van die duisende vreemdelinge in Johannesburg, president. Die spul wat reg maak vir opstand, hoe moet ek optree teenoor hulle? Optree? Ja, president. Jy weet, Joubert, 'n mens moet eers wag tot 'n skilpad sy kop uitsteek voor jy sy kop kan afkap. Maar president, kyk... Kyk, Joubert, ons weet van die moeilikheid wat broei. Maar dis 'n hoofsaak nog hoorsê dinge. Ons het nog geen bewys van die aard van die moeilikheid nie. Ons moet maar geduldig wag. Ja, geduldig wag. Jameson was echter minder geduldig. Hy was 'n gebore dobbelaar. 'N dobbelaar wat gretig was om die resultate van sy onderneming te sien. Dis die aand van 29 December. En sy tent dig by Mafeking stap hy heen en weer.
Met eens ruk hij die tentflap op en schreeuw naar buiten. Kaptein! Kaptein Willoughby! Kom hier, dadelijk! Dokter, jij moet net zien hoe lekker baljaar die manskappen met die... Hulle kan maar ophou, baljaar Willoughby. Ons trek op. Nou toe, Willoughby, wat staan jy my so'n aankijk? Ga gee die bevel. Maar dokter, die reformcomité in Johannesburg het nog nie oorgegaan tot opstand nie. Hulle sal ons laat weet wanneer ons moet kom. Ach, hulle is een klomp ou vrouwens. Daar is geen een gesindheid tussen hulle nie. En bovendien is dit die hele klomp te halfhartig. Dis nie dit nie, dokter. Dis net wel, hulle is onzeker. Hulle is nie so vol selfvertrouwen soos ons nie, want hulle weet nie van meneer Rhodes se onderhandelings met meneer Chamberlain nie. Hulle weet nie, Chamberlain het meneer Rhodes die recht gegee om hierdie mag hier in Bechuanaland bijeen te bring nie. Hulle weet nie die Britse Rijk gaan in hulle guns ingryp sodra die opstand daar in Johannesburg begin nie. Boch met al hierdie gepraat, Willoughby. Gee die bevel. Pak en opsaal onmiddellik. Vannacht steek ons nog die grens oor. Ons moet die Transvaalers gaan verras. Hoe langer ons hier wacht, dis te makkeliker mag ons planne uitlek. Ons ruk op Johannesburg toe. Dit is nabij Cyrus waar die onwettige bende die grens oorsteek en hulle verrassingsaanval begin het. Maar sake het anders verloop as wat Jameson gemeen het. Vroeg die volgende ochtend in die presidentse kantoor. President, moet alsjeblieft hier die twee brieven ook onderteken, president. Ja. Ja, neem nou maar hier die documenten aan. President! President! Wat is het nou daar? Maak gauw op, Gerber. Dus generaal Piet Joubert, president. President. Genuchtig, Pieter, wat me keer, man. Die is asfaal. President, ek is jammer, maar een lelijke ding het gebeur. Die telegram daar in jou hand, Pieter, wat is het? Die duivel is los, president. Daar is een inval van die grens af. Wat sê jy, Pieter? Hierdie telegram, ek het nou van Cyrus ontvang. Lees dit. Dr. Jameson met een macht van 600 man en 6 kanonnen, gestrand van Pitsano die grens oorgesteek, opmars richting Johannesburg. Jamison. Nog een van Rhodes'e handlangers. Waar kry hulle die reg? Hulle het geen reg nie, president. Dis 'n volslae oortreding. Hulle het ons betrap, Pieter. Ons was bewus van die moeilikheid in Johannesburg, maar nie van die ding nie. Soos 'n wolf in die nacht kom hulle, sluw en stil. En intussen weet Mr. Chamberlain in Engeland seker alles van die hele ding. Ai, die gekonkel van die mens. Nou ja, Pieter, jy is die generaal. Jy ken jou taak. Ek gee dadelijk die bevel tot mobilisatie, president. En snuive Jamison sy gespuis af voor hulle Johannesburg bereik. In Johannesburg het die opstand nog steeds weggeblei. Groepe gewapende burgers het van alle kanten af door die straten gerei op pad naar Kreersdorp, waar Jameson voorgeleid zou word. Tegen nieuwejaarsdag 1896 was daar reeds bijna 10.000 burgers onder die wapen en baie gevallen spontaan en sonder bevel. Maar die vorige dag reeds, die ochtend, is een onverwachte bezoeker aangekondig. Dis dan die toestand, meneer. Kijk, zolang die klomp in Johannesburg niet tot opstand oorgaan nie, kan Rhodes' vriendjies in Engeland niet tussenbij kom nie. Maak asseblief daar op, Jorissen. Nou toe, Gerber. Die Duitse consul, president. Toe maar, laat die man binnenkom, Gerber. Goed, president. Hoe laat met ons terugkom, president? Terugkom? Nee, vir wat sal julle nou loop? Sit, man. Wel, ek het net gemeen dat u en die Duitse consul daar... Ach, nee, wat, julle is my raadgevers. Ons gesels lekker saam. Dag, Herr von Herf. En hoe gaat het met jou, hè? Hierdie gesprek het door middel van de tolk geskiet. Ek is wel, vele dank, president. Maar dis maar prachtig, man, prachtig. Dis nou die Duitse consul, meneer von Herf. Herr von Herf, dis rechters Jorissen, Amesov en Kotze. Aangenaam, wacht, Herr von Herf. Nou maar laat ons hoor, consul.
Aan wat het ons die eer van je bezoek aan die uitvoerende raadskantoor te danken? Meneer de president, ik is bewust van die kritieke toestand wat op die huidige ogenblik in die republiek heers. Namens mijn regering vraag ik toestemming om 50 zeesoldaten hierheen te laten komen om mijn consulaat te beschermen. Een van ons oorlogsskepen lê juist in Delagoa Bay en het zal dus niet moeilijk wees om die zeesoldaten te ontbieden om hierheen te komen, nie, meneer de president. Paul kreurt in gedachte sy pijp gestop, tydsaam. Maar hierdie gebaar was bloot om homself kans te gee, om aan sy wysheid en ervaring die versoek van die Duitse consul degelijk te oorweeg. Von Herf, Jorrison, Amesov en Kotze se oë het op hom geblei, en elkeen het gewonder wat in sy gedagtes omgaan. Een ongewone versoek. Maar een verstaanbare versoek. Maar gevaarlijk ook. Als ik toelaat dat die Duitse soldaten hier in Pretoria moet wezen, dan kan het zonder twijfel tot Britse inmenging leiden. Dat mag niet. Maar hoe sê ik dat nou voor zo'n man zonder hem zeer te maken? Meneer Von Herf, ik zou graag wel dankie sê dat jy naar mij toe gekom het met hierdie verstaanbare verzoek. Maar die tye is moeilijk voor ons. Van baie kant af sit baie mense net en wacht dat ons een verkeerde stap moet doen. En vir my om nou vir jou toestemming te gee vir wat jy vra, sal een verkeerde stap wees. Ek kan dus nie ja sê nie. Maar, jy moet maar sê as jy bang is daar by jou consulaat, dan gee ek vir jou 50 van my burgers om jou op te pas. Almal was verlig oor die natuurlijke en makkelijke manier waarop die president hierdie lastige situasie hanteer het. Die Duitse consul is in vriendelijkheid daar weg. Daar diezelfde middag reeds het die regering sy politie uit Johannesburg onttrek, ten einde pogings met woelige elementen onder die uitlanders te vermy. En laat weet vir sy her Klaas Robinson daar in die Kaap, hy kan kom praat namens die uitlanders. Moet nie so bekommerd lyk nie, Jorrison. Is maar net om tyd te wen. Wanneer denk jy kom Robinson eendag hier? En die klomp in Johannesburg weet toch nie herwaarts of derwaarts nie. Hulle is het wacht vir Jamison. En Jamison het gekom, maar slechts tot dig by Randfontein. Hier het generaal Piet Joubert en sy burgers vir Jamison staan een wacht. Dit was 2 januari. Zo, een verwelkomingscomité. Goed, ons sal sien. Brissen! Dokter? Waarvoor wacht ons? Speel klaar met hierdie klomp boere. Geef die bevel, tot die strijd. Maar Jamison was weer verkeerd. Na een skerp geveg moes hy en al sy manskap aan generaal Cronier oorgee. En dit was die einde van die complot, en op die einde van al Rhodes en Chamberlain'se planne. En die verkeerde elemente in Johannesburg, soos die president het teenoor se Hercules Robinson gestel het. Ek eis dat hulle wapens neerle. Op wat voorwaarde? Onvoorwaardelik. Dit spyt my, maar in so'n geval sal hulle nie die wapens uitlever. Dan gaan ek hulle haal, Sir Herklaas. Ja, dan gaan ek vir hulle haal. En ek geef vir Johannesburg 24 uur tyd om alle wapens neer te lê. Anders, 12.000 burgers en die staatsartillerie sta gereed om die stad binnen te ruk. Ek het gepraat. Twee dae later moes Johannesburgse uitlanders die hoofd buig en die vernaamste samensweerders is gevang. Een speciaal hof het hulle skuldig bevind aan hoogverraad. Die 4 vernaamstes is ter dood veroordeel.
Die kwaai teenstand van sy commandante ten spuit, het hierdie president met die Christen hart, die ter dood veroordeel is, begenadig. So was Paul Kreur.